Goeiedag, liewe NG Gemeente Raslouw. Ek is Marika Dalaray en dit is my 'n groot voorreg dat ek hierdie Sondag ook saam met julle kan kom aanbid en saam as 'n geloofsgemeenskap bymekaar kan kom. Ons gaan Sondag uit die boek Markus hoofstuk 4 vers 1 tot 20 lees. Ja, daardie bekende gelykenis van Jesus. Die gelykenis van die saaier. Nou ons almal ken dit baie goed. Maar dit is vir my so wonderlik hoe hierdie boek en elke keer as mens dit lees, soveel verskillende lae het. Jesus het hierdie gelykenis vertel, maar almal het dit nie verstaan nie. En verder in die stuk verduidelik hy selfs vir die disippels wat hierdie gelykenis beteken. Waar die saad val, dit maak sin. Hoe jy hierdie gaan opneem. As dit op klipbanke val, gaan dit opgeëet word. Maar as dit aan die goeie grond val, dan gaan dit opgeneem word en 'n goeie opbrengs hê. Nou hierdie deel van die gelykenis is baie belangrik, ja. Maar baie keer kan dit soms ook sommer soos 'n toets voel. Dat jy dadelik voel, maar watse tipe Christen is ek? Hoe is die grond wat ek in het? En ja, ons moet fokus op daardie grond. Maar hierdie Sondag gaan ons fokus op wie die saaier is. Op watse saaier ons lief is voor en ons aanbid. Want hierdie saaier is anders as 'n gewone saaier. Hy saai oorvloedig, hy saai oral. Hy saai waar ander mense nie sou saai nie. En hoor hierdie mooi genade in dit. Hy saai altyd. Hy sal vir jou altyd genade gee en vir jou oorvloedig gee wat jy nodig het. So kom ontdek Sondag saam wat hierdie saaier vir jou in jou lewe beteken.